Dis 'n nuwe môre vol hoop. Maar gisteraand, na 3 uur, seker omtrent 4 uur, het ek so 'n stukkie bygevoeg by dit wat ek in die nag ontvang het. En ek glo hierdie gaan iets word wat ek dalk op 'n gereelde basis gaan deel. Ek voel dit groei in my binneste en ek moet gehoorsaam wees. Ek dink dit is wonderlik om by 'n plek te kom waar die uiterlike veneer, die menswees amper 'n bietjie verdwyn en waar God meer word. En dan is dit amper 'n verdringendheid groter is as die moet ek of moet ek nie. So ek deel graag my deel 2, soos ek dit noem, van my nagstories vol hoop. Ek hoop ek kan dit lees. Hierdie is rou woorde, so ek sal dit dalk later, as ek dit moet skryf, 'n bietjie verbeter, maar dit is sommer net so rou uit die hart uit. Verby voel se vat en kyk se sien, beweeg ek saam met die wind van u gees. Hier waar die ek se minder en die meer wordende meer van u my hart se kamers vergroot. Ja, ek kyk deur die aardse blinders en sien u grootsheid. Ver bo die aardse ronde kol aanskou ek u heerlikheid, ver bo ruimte en tyd. En skielik word hierdie ver 'n naby plek, 'n heilige plek, 'n plek waar hemel en hart mekaar stil ontmoet. Net hier gaan ek nou my pen neersit, my oë sluit en voel hoe u my glimlag streel en u glimlag my saggies aanraak, terwyl u sag in die nag u liefdestaal in my hart fluister, om môre weer lewende lyne op my papier te trek. Stories van hoop, verhale van genade en spore van u teenwoordigheid. En so rus ek vanaand in die stilte van u liefde. Amen.